Okay, so daar was 'n stuk wat ons het ek het gery. Ek dink ek was saam met Anita op die pad. Ons het in die kar gesit hier. En toe staar dit lyk soos 'n kop langs die pad. Iemand se kop. En ek dink eers is dit 'n Halloween decoration of iets en toe besef ek nee, dit is actually iemand se kop wat afgekap is of ek het gedink is dit in 'n ongeluk en ons like ry verby. En ek kyk so half terug of in die rearview mirror en dit is like 'n full on om een of ander rede weet ek dis 'n Skotse ou. Daai bloed, actual bloed op die gesig. Dat dis 'n Skotse ou en dis somehow weet ek ook dat dit was as gevolg van like jy weet sy involvement met mense uit like geld geleen of iets. En daar was 'n ander deel heeltemal unrelated, like by die werk is Chris Saunders gewees. Maar hier in my capacity het kom uit was onderstel om like designs te doen vir iets. Wel, weet jy wat, dit was een van 'n production designer, maar daar was dus 'n meeting en dit is 'n een van 'n wild robot like story meeting en hy stap sommer in. Maar jy weet in my droom was dit iemand anders wat dit directed. Wel, hy weet ook hy wat die een wat hy is hier is iemand anders en hy begin luister en ek sê nee, kom en toe ons uitkom toe het hy so 'n video wat hy vir my wil wys. En dis 'n like ding wat hy gemaak het wat hy mense gefilm het, sommer verskillende mense by die werk wat goed sê. En dit was baie cool, like baie moeite, cuts en baie musiek baie werk gewees het om dit te edit. Like 'n hele film oor ek weet nie, sy pitch wat hy gaan pitch. I think. Dan wat was die ander ding? Daar was iets anders wat ek wou wat ek onthou het. Toe ek wakker geword het, net hier buite op die stoep. Hier kom 'n ou ingestap. En dit lyk soos een of ander tuinwerker, maar ek weet toe eers nie wie is hy. Hier sien Akkie, dis wat sy latest work. En hier kom hy ingestap, sommer net by die hekkie ingestap. Ek sien van die hier af van die kombuisvenster af, maar hy kom in en hy het 'n leer wat hy neersit en dan het hy hierdie bokse en goed en hy gaan in die garage en ek skree uit die kombuis uit. Okay, wow, what's happening? En ek gaan uit en ek hoop like Steven hoor en hy kom. Anyway, toe sit nou goed wat blijkbaar het Steven het vir hom gegee en toe begin ons deur die goed gaan en ons in die een boks sit like, okay, daar's die kom uit so pak en dit is vol peanuts en sê ek maar hier's peanut en dan sal birdseed. So ek het toe 'n paar goed teruggekry. Okay, wel dit was dit.